Ek wil jou vandag 'n storie vertel van 'n wonderwerk wat onlangs in ons lewens gebeur het. Jy weet hoeveel mense kom na my toe en vra vir my, Pikhart, kan jy vir ons bid? Ons sukkel om swanger te raak. Ons weet nie hoe nie, ons het al probeer, ons het alles getry, niks werk nie. Ons was by die dokters, ons is al deur IVF, ons is nie seker mag ons IVF kry nie, is dit God se hart vir ons? Moet ons nie die Here vertrou? Moet ons vas, moet ons bid? Kan jy vir ons bid? Ons wil graag swanger word en van ons vriende is deur dit. Ons wil graag swanger word en dan doen hulle net nie. En ons bid en ons vertrou die Here en van ons vriende het ons so saam vertrou dat hulle vandag al op hulle tweede kind is. Wat exciting is, waar dit altyd 'n probleem was tot en met dan toe. God is in die besigheid wat hy nog steeds wonderwerke doen. En ek wil jou vertel, eendag kuier ek en my vrou, ons is by 'n dokter, ons doktersafspraak en ons sit by die dokter, sy is 'n moslim dokter en terwyl ons met ons het en gesels oor ons wat nou weet graag wil kinders kry, of op pad is om kinders te kry, sê sy vir ons, weet jy, as sy geweet het hoe amazing dit is om kinders te hê, dan sou sy lankal al begin het. En Nadia vra vir haar, maar hoeveel kinders het jy? Sy sê nee, net een. En hoekom het jy nie nog nie? Nee, sê sy, ek is nou 41 jaar oud, ons het probeer en ons kon net nie weer kinders kry nie. En Nadia sê, man, weet jy, Jesus is die een wat die baarmoeder oop en toemaak. Kan ek vir jou bid? Nou, as jy weet, met moslims, mans soos ek, mag nie sommer moslims vrouens vat nie, dis teen hulle geloof, maar my vrou kon. So my vrou vra toe vir haar, kan ek my hand op jou sit en vir jou bid? En sy sê, ja, sekerlik kan jy vir my bid. En Nadia sit haar hand op haar en bid vir haar dat God haar baarmoeder sal oopmaak. Fast forward 'n paar maande, ek en Nadia swanger, ons loop haar raak en ons sê vir haar, hoor hierso, wat gaan aan? Want toe ons haar weer sien, toe staan hierdie pensie net so dik opgeswel. Ons sê, wat gaan hier so aan? Sy sê, weet jy, nadat jy vir my gebid het, het ek vir my man gesê dat daar mense vandag Christen is vir my gebid het en sy kon voel iets is anders. 5 dae na daai gebed, toe conceive sy, toe vat daai eiertjie en in Junie maand 2025 het sy gekraam. En dit klink nou amazing en incredible, maar wat dit meer amazing maak is dat hierdie spesifieke persoon 15 IVF's probeerslagte gehad het en nie een het gewerk nie. 15, 1 5 IVF's gehad het en nie een het gewerk nie. En een persoon kom stap in, bid vir haar en die Here maak haar baarmoeder oop en sy het 'n gesonde seentjie. En ek vra vir haar nou, wat gaan jy nou maak? Het jy Jesus daarom voor dankie gesê? Sy sê, oh, I thank the Lord very much. En hier is die ding wat ek vir jou vandag wil sê. Weet, as God na 'n moslim, 'n ongelowige persoon gaan kyk en sê ek sal 'n wonderwerk in hulle lewe doen, hoeveel te meer sal hy nie in jou lewe 'n wonderwerk doen nie? En ek wil vandag vir jou bid. Miskien sit en kyk jy hier en sê, jy sê ek wil graag swanger raak. Ons sukkel om swanger te raak. Ek wil vandag hierdie geleentheid vat om vir jou te sê, ek wil vir jou bid. En ek vertrou regtig die Here saam met jou dat hy jou baarmoeder sal oopmaak en jy die vrug van kinders kan geniet. My dogtertjie is nou 8 weke oud, 2 maande hierdie maand. En ek moet vir jou sê, die vrug van kinders is iets onbeskryfliks. Daar moeilike oggende, moeilike aande en moeilike en minder moeilike aande, maar die vrug van om 'n kind te hê, die vrug van 'n glimlaggie, die vrug van 'n babatjie wat op my bors slaap. En ek weet nie hoe die toekoms lyk vir ons nie, maar net om haar nou by my te hê is die beste ding wat ooit in my lewe kon gebeur het. En ek weet dis God se hart vir ons. Die Bybel sê kinders is 'n blessing. Hy sê heel in die begin, be fruitful and multiply. God se hart is dat jy kinders kan kry en ek wil saam jou bid daarvoor. Vader, ek dank U vir elke persoon wat hier kyk wat dalk graag wil kinders hê, wat 'n begeerte het om kinders te kan kry. Jesus, dat U 'n wonderwerk in hulle lewe sal doen, dat U hulle baarmoeder oop sal maak, net soos wat U daai dokter se baarmoeder oopgemaak het, dat U hulle baarmoeder sal oopmaak in Jesus se naam. Daarso waar mediese velde sê ons weet nie, ons kan niks meer doen nie, ons het alles probeer, niks kan nie gebeur nie, dat U 'n wonderwerk doen waar die dokter self na dit sal kyk en sê dit is onmoontlik, dit kan net God wees. Dankie Jesus dat U julle baarmoeders oopmaak nou in die naam van Jesus. Heeltemal oop. Vrugbaarheid spreek ek oor hulle, mans en vrouens, in Jesus se naam. Amen.